is machtig, U is God, aan U behoort die koninkryk. Al die eerde, al die lof, bring ek nou vir U weer. Vandag besonder dankbaar die gesangdigter sê Here op bergen dale overal is God. Ook hier in die vallei Here van Pella is die Here. En ons dankie Here dat ons as volk van die Here by mekaar kan kom om die eer en die lof en bidding aan die Here toe te swaai. Want U alleen is waardig. Uit U en deur U en tot U is alle dinge my Here. Ons dankie ook vir hierdie plekkie waar ons op goed voetsool op trap vandag, Here. Ja, die Here beloof sal die Here elke plekkie waar jou voetsool trap, dit gee ek aan julle. En ek dank die Here dat ons vandag hier by mekaar kan kom. Nou bid ek dat die Here hierdie verrigtinge sal seën. Alles wat gedoen word, dat die Here daardeur verheerlik sal word. Kom seën, Here, sodat U naam verheerlik word. Ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Goeiemôre, baie besondere voorreg vandag om so saam te kan wees. Ons is vandag hier by mekaar om die naam van hierdie gebou toe te wy aan ons ontslape apostel SF Engelbrecht wat groot impak gemaak het op die gemeente van Pella. Ek wil ons onmiddellik oorgaan. Ons sing daai gesang die kerk se hoop en ere waar die twee die nasionale vla dan gehuis sal word. Die kerk se hoop en ere. Die kerk se hoop en ere, die grond waarop jy bou, in Christus ons Here, die rots wat jy verhou. Yeah.
Geliefdes in die Here, my begroeting is vanmiddag in die wonderlike naam van die Here. Amen. Welkom by hierdie besondere dag. Yes. Wat ons 'n besondere daad aan 'n besondere persoon vandag erkenning gee. Yes, Lord. Ja, hierdie saaltjie word ingewy en toegewy tot die nagedagtenis van wyle pastoor Engelbrecht, wyle apostel Engelbrecht, wyle ankel Engelbrecht, vir dit wat hy vir sy volk beteken het. Ons sê vir die Here vandag aan God al die eer. Hy het wonder dat die Here 'n man, 'n mens, so kon gebruik het om mense se lewens te verander. Om te gaan asof dit niks is om hierna toe te kom. Sonder geld sukkel om hier te kom. Maar die gekom sodat die vlag van die man jou kan wapper. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. En dit is vandag vir ons 'n heilfontein. Waar ons kan kom drink van saligheid. Uit die Here is goed en die Here is groot. Laat ek vir julle skriflesing bring. Bro Brian het gesê, hier word hier vandag baie gepraat. Amen. Die opskrif is in Zacharia 3. Hy sê die vierde gesig, Joshua, die hoë priester deur die Satan, was skuldig, maar deur God geregverdig. Amen. Hy sê, daarna het hy my Joshua, die hoë priester, laat sien, terwyl hy voor die engel van die Here staan, en die Satan aan sy rechterhand staan, om hom aan te kla. Toe sê die Here aan die Satan, mag die Here jou bestraf, o Satan. Oh, ja, mag die Here wat Jerusalem verkies het, jou bestraf. Is hierdie een nie 'n brandhout wat uit die vuur geruk is nie? En Joshua was bekleed met vuil klere terwyl hy voor die engel staan. Daarop het hy aangehef en gesê aan die wat voor hom staan, neem die vuil klere van hom weg. Toe sê hy vir hom, kyk, ek het jou skuld van jou weggeneem en ek beklee jou met vlees, met feesklere. Daarop sê ek, laat hulle 'n reintulband op sy hoof sit. En hulle het die reintulband op sy hoof gesit en hom die klere aangetrek terwyl die engel van die Here daarby staan. En die engel van die Here het Joshua plegtig verseker en gesê, so sê die Here van die leerskare, as jy in my weë wandel, en as jy my verordening onhou, dan sal jy my huis bestuur, sowel as my voorhoewe bewaak. En ek sal jou vrye toegang gee, toegang verleen onder diegene wat hier staan. Amen. Amen. Dit is die gelese woord van die Here. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Ons prys U. Amen. Halleluja. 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 Ons eer die Here. Halleluja. Alles wat ons doen, in die eer van die naam van die Here. Halleluja. Amen. Dankie meneer die skrywer. Amen. Ons is nou klaar buitekant. Ons kan nou inbeweeg in die saal in. Ons het ons plekke waar ons inbeweeg, so ek vraag vir u julle, u kan maar inbeweeg. You're the light.